evangelie, om dit credibility te gee. Hierdie mense het die waarheid gebring en die wonderwerke by mekaar het getuig, want hulle die krag van God besit, wat die werk van God doen. Nou, daar's 'n paar sulke voorbeelde in die skrif, in die vroeë gemeente, waar daar sulke straf van God kom, en baie keer wat jy dan sien gebeur het, is dat na die tyd, ek dink is actually daai voorbeeld van Herodes, net van. Ja, jy sien hier so na Herodes, hy gaan dood, en dan vers 24 is dat dan, but the word of God continues to increase and spread. So baie keer, daar's 'n klomp voorbeelde in die skrif, onder andere ook in Matteus, wanneer Jesus praat oor dissipline in die gemeente, wanneer hy praat oor, as daar iemand is wat sonde doen, dan moet hy gekonfronteer word, en dan moet dit met 'n paar ouderlinge wees, en hy aanhou om sonde te doen, moet dit van vooraf moet dit gedoen. Dis 'n harde teaching, maar wat jy sien is daarna, Jesus het gesê dit moet gebeur, en daarna sien jy dat daar was 'n groei in die heiligheid van mense, en die kerk het gegroei in mense en aantal. So dat is baie keer in die vroeë gemeentes, is daar baie groot klem van God op, dat die gemeente moet heilig wees. Daar is geen plek vir mors met sonde nie, en want daar is 'n konsekwensie, verstaan? Nou obviously kan jy nie 'n les trek daaruit, wat sê, elke mens wat sondig aan die spot gejudge word, want dit is nie wat gebeur nie, en dit is ook nie die boodskap van die evangelie. Maar hierdie is insidente wat in daai tyd van die gemeente, dis hoekom ons geskiedenis so belangrik is, die historiese geschiedeniskonteks so belangrik is om te verstaan. Wat was God besig om te doen in daai tyd? Dit was anders as wat dit nou is. Daai tyd moes die kerk gevestig word. En die kerk moes, the fundamentals of the church must be established. En dit was onder andere dit. Ek het nou nie voorbereid na 'n vraag te antwoord, maar dit is wat ek sou sê. Dat dit was anders. En van daar af het die kerk begin versprei. En dit is die woord van God wat ons leer. En wat ons hierdie stories gee, te sê, ons kan nie speel met God se genade nie. Ons kan nie speel met dan weer om God te doen. Jy doen dit volledig. Ek weet nie of dit jou vraag antwoord nie. Dit is hoe ek dit as kyk. Kan dit soms vandag nog gebeur? God is soewerein. Hy bepaal. Ek dink dit kan gebeur. Daar van die sonde is die dood. Ja. Hy gebeur net bietjie vinniger as ander. Presies. Maar ek sê maar, so hoor van baie wonderwerke van mense wat gaan sendingwerk doen, na hulle die evangelie die eerste keer gekom. Daar word mense uit die dood opgewek en mense word gesond gemaak. So. Ek dink dit is alles met toepassing ook van die evangelie daarso te wees. Ja, ek wil nie in die onderwerp van wonderwerke ingaan nie, maar jy gaan sien, daar is selfs Timotheus, net voor die stukkie wat ons vanoggend gelees het, daar stukkie wat sê, die hele skrif is geïnspireerde God. Net daarvoor sê hy, daar gaan baie mense wees, wat 'n form of godliness gaan hê. En dan praat hy onder andere van wonderwerke. Maar hulle ken nie eintlik van God. Jy weet, self Jesus sê dit ook, waar hy sê, die mense gaan na hom toe kom, en hy gaan sê, maar ek ken julle nie. Maar hy gaan sê, Here, ons het al hierdie dinge gedoen. Wonde uitgedryf. Ja, albei, jy weet, signs and wonders, jy weet, maar hulle het nooit die Here geken, jy weet, so ek dink, in die vroeë gemeente, die apostels, jy weet, die boodskap van die evangelie was baie keer, ek weet nie wat die Afrikaanse woord nie, bevestig of credit gegee, deur die wondere wat hulle gedoen het, jy weet, maar die krag van God in elke mens se lewe is nie die wonderwerke van genesing. Die krag van God in mense lewe, elke mens se lewe is 'n veranderde hart, 'n nuwe hart. Jy weet. En wonderwerke is fantasties te gebeur. Mens moet daarvoor soek en bid maar as dit nie gebeur nie, dan gaan ons nie twyfel aan wie God is nie. Want hy is soewerein. Dis dieselfde dat ons bid vir redding van mense. Jy weet. Soos as ek dink aan my broer. My broer het groot geword in dieselfde huis as ek. Jy weet, dieselfde input gekry, whatever. Maar hy het heeltemal die pad verlore geraak. Jy weet, vir 'n paar jaar het ons gevrees vir sy siel. Veral omdat hy was into extreme sports.
Hy kon enige dag kon hy doodgegaan met die tipe sport wat hy gedoen het. Hy het gespeel met sy lewe en sy ewigheid. Totdat ons op 'n tyd as 'n familie saam gebid het een aand. Hy was nie by nie. Toe bid ons. En daai aand was hy in die pub gewees. Dit was nogal in Ierland in 'n pub. En van toe af, toe het sy lewe verander. Ons was nie by nie, ons weet nie presies wat gebeur het, maar hy het daai dag 'n keuse gemaak. En nou het hy die Here volhou. En dan wonder jy soos van, weet, hoekom het die Here 5 jaar gewag om ons gebede te antwoord? Daar is nie 'n formule om iemand in die hemel in te bid. Die Here werk op sy manier en hy het nou getuienis wat hy kan deel. En soos met almal van ons. Weet, ek het as 'n tiener tot bekering gekom. Jy het op 'n ander plek met jou storie, maar dit was God se reddingsplan vir jou gewees. En as jy self dat God gebruik, dink ek, wonderwerke en weet, wonderbaarlike dinge in mense se lewens, maar nie elke mens beleef dit. Weet, en dit het nie te doen met jou geloof of dit dan meer of minder is. Jesus het ook nie altyd al die mense genees nie. As jy dink aan die storie van die man by die wat Bethesda, hy het een mens genees. Dit beteken nie dat God nie lief is vir daai mense nie, maar hy wou iets daarmee gedoen het. Hy wou 'n punt gemaak het vir almal wat daar was om hulle te red en die evangelie vir hulle te deel. Nie om hulle net beter te maak. So ja, ons kan nog ure daaroor gesels. Ek dink dit is 'n baie belangrike punt om 'n gesonde Bybelse siening te hê oor die rol van wonderwerk. En ja, dit is miskien iets ook as gemeente wat ons kan doen of as leierskap wat ons moet kyk van weet. En watse manier bring ons dit even in die gemeente? As mense nou daaroor preek, hoe bring jy dit? Sonder om mense geloof te demp, maar tegelijkertijd weet dit in die regte lig te sien. Ja. Jy 20 minute hoor. Sies dat? Jy 20 minute hoor. En ons moet nog steeds die ander skrif ook. Okay, ek wil baie vinnig die laaste een hanteer van hierdie eerste stap. Okay? Die melodic line. Julle kan hierdie woorde vergeet, melodic, maar net julle dit doen. Daar is 'n paar tools wat ons het om uit die hele boek te verstaan waaroor gaan die boek. Dit is baie maklik as jy dit weet. Okay. So kom ek lees vir julle Johannes 20 vers 30 en 31. Dit sal daar al gebeur. Nou aan die einde van die boek. Johannes sê, Jesus did many other miraculous signs in the presence of his disciples, which are not recorded in this book. But these are written that you may believe that Jesus is the Christ, the Son of God, and that by believing you may have life in his name. Pretty obvious. Hoekom Johannes die boek geskryf. Hy het gesê, these things are written so that you may believe that Jesus Christ is the Son of God. Nou dis 'n maklike een. Dan weet jy, die hele boek moet jy die lig lees van daai intensie van die skrywer. So dit help jou massively as jy hierdie stap neem. En as jy sien, jy sal sien baie van die wonderwerke in Johannes, ek dink van omtrent hoofstuk 2 tot hoofstuk 9, hoofstuk 10. Baie van die wonderwerke. Jesus doen 'n wonderwerk en as jy verder lees, dan sien jy eintlik die konklusie van al die mense wat die wonderwerk gesien het is, hierdie mens is die seun van God. En dis presies wat Johannes wil gedoen het. So die konteks help jou baie om ook die wonderwerke van Jesus se ministry te verstaan. Okay. Ander voorbeeld, ek het hieroor gepreek 2 weke terug. Dis in Timoteus. 1 Timoteus 3 vers 14 tot 16. Paulus skryf aan Timoteus, hy sê, although I hope to come to you soon, I am writing you these instructions. Look pretty obvious. Nou moet jy gaan sê, okay, nou moet ek kyk. So that, if I am delayed, you will know how people ought to conduct themselves in God's household. In ander woorde, Paulus skryf instruksies vir hoe mense in die kerk hulle self moet gedra. Pretty obvious. En as jy die res van die boek lees, kan jy wat sien. Jy weet dat alles eintlik daar rondom gebou is. Okay. Die tegniese term vir dit is 'n purpose statement. In ander woorde, dit is geskryf met hierdie purpose. En dit help nog as jy dit kan hê. Okay. Vrae daaroor, ek dink dit is redelik obvious. So as jy dit sien, en ek het julle nou 2 gegee, so as julle Johannes of Timoteus wil preek, dan weet jy, dit is die purpose. Nou 'n ander ene is, as jy nou byvoorbeeld in 'n storie is, en ons het actually een van hulle nou gedoen, is partykeer in die storie vertel, die ou wat die boek geskryf het,
Hy vertel die storie, maar hy sit 'n comment in. Hy voeg iets by om jou te help om die storie te verstaan. Byvoorbeeld, in these days the word of the Lord was rare. Dit is 'n comment wat die skrywer vir jou gee om te verstaan wat is die konteks, wat sien ons hier. Okay. Ander goeie voorbeeld is hier in Lukas 16, so dit is net buite julle stukkie. Lukas 16 vers 14. Nadat Jesus lank gepraat het oor die persoon wat so slim met sy geld en so aangegaan het, sê hy 16 vers 14. The Pharisees who love money heard all this and were sneering at Jesus. Okay, so daai comment wat hy gemaak het, the Pharisees who love money. Dit is wat Lukas bygesit het as 'n kommentaar oor die Fariseërs om te sê, let op, hierdie Fariseërs, hulle hou van geld. Jy weet? En dit is interessant, want wat kom daarna is die storie van die ryk man en Lazarus. So dit gaan oor geld, jy weet? Wat se rol speel geld in jou lewe? Hoofstuk 14 gaan oor die the cost of being a disciple. So wat kos dit jou? Hoofstuk 15, wat die 3 gelykenisse het, gaan oor die verlore muntstuk, die geldstuk. Hoofstuk 16 gaan oor die man wat slim was met sy geld. So eintlik praat Jesus 3 hoofstukke lank oor geld en oor die konsep van waarde. En dan praat hy eintlik met die Fariseërs wat hulle van geld gaan. Maar as jy daai comment van Lukas nie gehad het, het jy nie geweet hoekom praat Jesus met die Fariseërs oor die tipe ding. So hy wil eintlik dit aanspreek in hulle hart en sê, ek weet julle hou eintlik baie van geld. Jy weet? Maak dit sin? Sulke comments is baie handig om dit te hê. Okay. Volgende is, ek het al dit genoem, woorde wat stukke uit die Bybel aan mekaar link. Soos daai in Romeine 12 vers 1. Therefore, for this reason. Jy weet, Paulus doen dit baie. Paulus bou baie keer 'n argument op en dan gebruik hy sulke woorde. Maar hy maak 'n punt en dan sê hy, as gevolg van dit, op basis van dit. Therefore, so, for this, jy weet. So sulke woorde moet jy vir oplet, want dit gaan jou help om te sien, okay, hier is iets gesê en nou gaan hy iets oor dit sê. Baie keer is dit dan 'n toepassing. Jy weet, ek leer julle ietsie, vir hierdie rede moet julle nou so en so dit hanteer. So hy maak eintlik daai connection. Sulke woorde link goed is aan mekaar. Okay. En dan die laaste is wat help om die tema of die groter prentjie van 'n boek te verstaan is woorde wat baie keer herhaal word. Soos daai in Korintiërs van spiritual gifts. Jy weet, dit kom baie keer terug. Byvoorbeeld in die boek van Markus sien jy baie keer nadat Jesus 'n wonderwerk gedoen het, gebruik Markus die woord amazed. Hy sê the people were amazed. Dit is ook hoe die boek eindig. The women at the tomb, they were amazed that Jesus was not in the grave anymore. So dan sien jy, okay, wil Markus iets sê vir ons? Weet, mense is amazed, mense is verwonderd oor hierdie Jesus. Jy weet? So sulke woorde. Dis 'n Afrikaanse spreeklied sê the wow factor. Ja. Presies. So sulke woorde word ook help nogal baie, soos wat ek gesê het in 1 Samuel. Daar's 'n klomp voorbeelde, 'n klomp skrif wat praat oor the pride will be brought down and the humble will be exalted. Dit gebeur nie een keer, dit gebeur 4-5 keer deur die hele storie. Dan sê okay, ek dink hierdie is 'n tema. Maar om daai tema te vang, beteken dat jy moet partykeer die hele boek 3 of 4 keer lees. Nou wat partykeer help om sulke goedes ook, sulke groter prentjie is goedes soos the Bible Project. Julle ken dit miskien. Dit help nogal. Jy weet, veral as jy onder tydsdruk is dan. Ek dink nie jy kroek as jy dit doen. Ek doen dit self ook. Ek doen altyd self maar eers my eie studie. En as ek wil seker maak, ek verstaan dit mooi, dan gebruik ek iets soos dit. Want die ouens, jy weet, hulle het teologie geswat, hulle ken die Bybel baie goed. En dit help nog, ja. Okay. Hulle moet nou net 'n fliek maak van die hele Bybel. Hoe die hele Bybel aan mekaar pas. Ja, maar skrif vir skrif. Ja, dis wel nou. Visual. Okay, ons kan 2 dinge doen. Of ons kan 2 dinge doen. Daar's nog 2 onderwerpe. Een is nou hierdie. Weet jou, hoe vind jy Jesus uit jou teks? Of ons kan Lukas 15 behandel. Of ons kan allebei doen, maar dan beteken dat ons gaan so 11:15 klaar maak. 11:15. Ja. Dink jy vir my te erg? Is dit nie te erg? Wat is dit nou? Ja nee. Gaan ons dit maar doen. Okay. Okay, nou hierdie is baie exciting. Nou kom ons by die evangelie. Nou gaan ons uit die woord uit gaan ons die evangelie kry.
dit in elk geval nie 8 uur begin nie. Dis waar, ja. Dit sal daai. En ons het lekker gepraat tussendeer. Ja. Wat is daai PR? Dit is jou theological reflection. Theologiese refleksie. Theologiese Refleksie. nee. Wat is dit dan? Wat is refleksie? Refleksie. Is refleksie op die God? Ja. Ja. Dit is 'n refleksie van 'n lig. Van 'n ander konteks wat mense wat jy voor van is. Of introspeksie of wat. Ja, dit is 'n ander woord. Okay. Theological reflection. Theologiese weerkaatsing. Presies. Okay. Hæ? Jy het my uitgevaar. Kon jy nou Ek nie gebruik maar die Engelse woord. Ons het vanoggend ons gekyk na Lukas 24, né? Die storie van Jesus nadat hy opgestaan het. En hy praat met die mense wat aan Emmaus op pad is. Dit was van sy disippels gewees. En hy het met hulle begin praat. Hy vra vir hulle, kom as julle so af, kom as julle so hartseer, whatever. En hulle sê, wat julle nie gehoor nie, van Jesus wat gesterf het, wat gekruisig het, verstaan, hulle hierdie mense het hom gevolg, Jesus gevolg. En wat gebeur dan? Dan begin een van die most amazing moments in die geskiedenis van die wêreld. Ek dink dit is 'n plek waar ons almal sou by wou gewees het, net om te hoor, wat doen hierdie Jesus? Okay, ons lees in vers Sê dit nie wat jy? Lukas 24:27. Ag, skus, 25. 25 tot 27. Ja. So dis nou nadat die Emmaus mense hom gesê het wat gebeur het, dan sê Jesus: How foolish you are, and how slow of heart to believe all that the prophets have spoken. Did not the Christ have to suffer these things and then enter his glory? Beginning with Moses and all the prophets, he explained to them what was said in all the scriptures concerning himself. Ander woorde, die hele skrif wys na Jesus toe. Moses, wat is dit? Genesis tot Deuteronomium, die Exodus, daai 5 boeke. Al die profete. Alles. All the scriptures concerning himself. Nou lees ons verder in 44 tot 47, ook van Lukas 24, waar hy nou met die disippels praat. Hy sê, This is what I told you while I was still with you. Everything must be fulfilled that is written about me in the law of Moses, the prophets, and the Psalms. Then he opened their minds so they could understand the scriptures. He told them, this is what was written. The Christ will suffer and rise from the dead on the third day. Repentance and forgiveness of sin will be preached in his name to all nations, beginning in Jerusalem. In ander woorde, Jesus verduidelik vir hulle. Hy open their mind om te kan sien hoe hierdie hele Ou Testament wat hulle geken het, alles na hom toe gewys. Ons is eintlik bevoorreg dat ons die Nuwe Testament het, wat al die goed is vir ons verduidelik. Hulle het dit nie gehad. Dis hoekom Petrus hulle, toe hulle op Pentekost, wat is Pentekost in Afrikaans? Dat is die Heilige Gees, hulle Uitstort van die Heilige Gees. Ja, okay, ja. Pinkster. Ja, Pinkster. Hulle moes die Heilige Gees gekry het, anders kon hulle nooit self preek vir die mense. Jy weet, al die duisende mense wat daar was met daai fees. So die Heilige Gees het vir hulle daai understanding gegee om dit te kan doen, om uit die hele skrif Jesus te kom preek. Okay, dit is wat ons moet doen. Dit is ons conviction. As ons nie oor Jesus praat nie, dan is dit absoluut 'n waste of time. Okay. So daar's 2 maniere hoe ons Jesus kan vind, afhanklik of jy in die Ou Testament is of in die Nuwe Testament. Okay. So hier is die kruis, hier Jesus. Jesus is die Ou Testament. En die Nuwe Testament. Okay. Wat gebeur in die Ou Testament? Wat doen die skrywers van die Ou Testament boeke wanneer dit kom by die Messias? Hulle profeteer hom, hulle verwag hom, hulle sien hom in die toekoms. Jesus sê self, hulle praat van, dink eens in Hebreë 11, daar praat oor die geloofshelde, wat hy sê, al die mense het vorentoe gekyk, na die hoop en die verlossing wat gaan kom, maar hulle het dit self nooit gesien, maar dit gaan eintlik oor Jesus. So, ja, hulle sê, they anticipate Christ. Okay. Kom ons kyk nou 'n paar voorbeelde wat ons bietjie gaan help rondom dit.
Wat is 'n baie bekende profesie rondom Jesus se kom uit die Ou Testament? Jesaja, ja. Definitief. Jesaja moet ook wel die Christus profeet genoem. Wat 'n spesifieke hoofstuk? Die sieks moes. Ja. 53. Ja. 53, daar wat sê, hy is vir ons sonde, is hy gekruisig, deurboor, al daai dinge. Ja, presies. Jesaja 53, baie tyd. Nou, ons het al 'n voorbeeld gebruik vanoggend in die Ou Testament. 1 Samuel 2:35. I will raise up for myself a faithful priest, who will do according to what is in my heart and my mind. And he will minister before my anointed one forever. Okay, so a faithful priest, an anointed one. Okay, klink bekend. Kom ons kyk 'n bietjie wat sê Hebreërs. Hebreërs 4:15. See, therefore, since we have a great high priest who has gone through the heavens, Jesus, the Son of God, let us hold firmly to the faith we profess. For we do not have a high priest who is unable to sympathize with our weaknesses, but we have one who has been tempted in every way, just as we are, yet was without sin. So hy was getrou, hy was a faithful and hy was a high priest. Hy het daai vervul. Okay, so jy kan aan die ene kant sien hierso, dit is 1 Samuel. Maar kyk, wat gebeur aan hierdie kant? Ons is nou in die Nuwe Testament. Wat doen die skrywers van die Nuwe Testament? Hulle kyk terug, hulle reflect op wat Jesus gedoen het. Okay. Nou 'n baie goeie skrif daarvoor. 1 Petrus 2:20. Wie gaan ons hom lees? 1 Petrus 2:20. But how is it to your credit if you receive a beating for doing wrong that you do it? Look at that. Excuse me, 21. To this you were called, because Christ suffered for you, leaving you an example that you should follow in his steps. Okay, so jy sien, wat doen Petrus hier so? Hy sê, to this you were called. Ander woorde, hier is 'n toepassing. Because Christ suffered for you. Okay, so hy kyk terug na wat Jesus gedoen het. Hy kyk terug na Jesus se lyding. Hy sê, Christ suffered for you. Vir jou sonde and leaving you an example. Ander woorde, ons kyk terug na wat Jesus gedoen het en ons vind 'n toepassing daaruit. Dit is baie obvious, want hy praat oor Jesus. Okay, so die Nuwe Testament is in 'n sin makliker, want hy praat baie keer oor op basis van die evangelie moet jy so en so lewe. Jy weet. Okay. Dit help baie om te weet, okay, waar is ek? Nuwe Testament, Ou Testament, en op watse sin kyk ons terug na wat Jesus gedoen het of kyk ons vorentoe? Nou, die laaste voorbeeld wat ek hier wil gee, so Jesaja 53 is 'n baie bekende een. Maar ek wil gaan heeltemal na die begin van die Bybel. Dit is 'n goeie voorbeeld. Genesis 3 vers 15. Dit is God wat die slang vervloek. And I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers. And he will crush your head, and you will strike his heel. Nou, hy praat hier met die vrou, okay? En hy sê, your offspring, he will crush your head. Wie het die mag van Satan gebreek? Dit was Jesus, net Jesus. Jesus het uit 'n vrou gekom. Jy weet, hy was die vrou se offspring gewees. So, selfs hier in die begin, net, toe die mense uit die tuin die hof van Eden gestuur is daar al 'n belofte van verlossing, van redemption, van deliverance. So daar sien ons al die eerste link waar ons kan antisipeer, ons kan verwag
dat Jesus gaan terugkom. Okay, nou hoe gaan jy hierdie goed raak sien? Dis die vraag. Hoe gaan jy nou, as jy in die Ou Testament is, hoe gaan jy al hierdie goed raak sien? Jy weet, dit is nou die vraag. Nou, daar's 'n paar dinge. In die eerste plek moet jy obviously seker maak, jy ken die evangelie goed. Dis baie belangrik. Jy moet weet Jesus is God, maar hy het 'n mens geword. Dit sien jy baie keer terug in die Ou Testament. Jy weet, dat verwysings na daai ding van Jesus het 'n mens geword. Okay. Dan Jesus se dood en sy opstanding. Jy weet, hy praat in die Psalms byvoorbeeld oor dat Dawid sê, the anointed one, his body will not see decay. Met ander woorde, Dawid profeteer en sê, die een wat van God afkom, sy liggaam gaan nie decay, dit is die Afrikaanse woord, vergaan nie. Met ander woorde, hy profeteer oor Jesus wat gaan opstaan aan die dood. Verstaan jy? Jesus se opgaan na die hemel toe en sy wederkoms. Okay. Daai elemente in Jesus se dood as 'n offer, as 'n lam, as 'n perfekte offer, al daai beelde van wie Jesus is en wat hy verteenwoordig, die koning, dat hy 'n priester is, dat hy soos 'n profeet is, al daai goeders van Jesus kan ons terugvind in die Ou Testament. Dis ook wat belangrik is om te weet, wat weet ons van Jesus? Okay. Nou, dit doen mens, dis 'n moeilike woord, typology. Gaan nie eers probeer dit te verduidelik, maar dit is basically, soos wat Samuel, ja, tipe van, soos wat Samuel opgerig was as 'n priester in daai tyd, maar iemand God gedien het, so sê God, gaan ek 'n getroue priester oprig eendag wat vir altyd, jy weet, vir my gaan minister en by my gaan minister. En so is Samuel 'n tipe van Jesus. Koning Dawid was ook 'n tipe van Moses, was ook 'n tipe van. Moses sê self, na my gaan daar 'n groter, 'n beter profeet kom wat die Here se werk gaan doen. Hy het nie daar gepraat van Jesaja en daai het gepraat van Jesus wat die werk van God gaan doen. So sulke cues gaan ons kan sien. En dit help baie om te sien waar is ons in die geskiedenis van die hele Bybel. Jy weet. So met ander woorde is ons voor Jesus, soos na Jesus. Okay. Nou hoekom is dit belangrik? Is want daar's eintlik, soos wat ons gesien het, daar's 'n storielyn. Kan ons daai hele storielyn ook maak van die Bybel, né? So. Wat is die setting? Is Garden of Eden. Okay. Dit is die begin van die Bybel. Dit is die eerste setting, né? Dan is daar 'n konflik. Wat is die konflik? Ja, so. Vol. Daai hou aan van die hele Ou Testament. Wat is die klimaks? Die kruis. Iets radikaals verander en die wêreld met God relate. Maar hier is hoe die kerk homself uitleef. Wat is die nuwe setting? Dis die hemel. Verstaan? Dan is ons eintlik weer terug waar ons was. Dit is eintlik die hele prentjie. So afhanklik van jou stuk in die Bybel wat jy doen, gaan jy iewers wees op hierdie storielyn. Hoe meer jy hierdie beweeg, as jy in die Nuwe Testament beweeg, gaan jy terugkyk na Jesus se werk, hoe dit die mense gered het, en gaan jy vorentoe kyk na Jesus se wederkoms en hoe dat weer 'n perfekte realiteit gaan wees. Okay, as jy hier is, dan is jy nog vasgevang in sonde en die wet. Dit is jou konteks, dit is hoe jy op daai stadium met God relate. So jy wag vir God om 'n profeet te stuur om te praat, want daar is niks anders nie. En dan kom Jesus. So hierdie mense het vooruit gekyk na hierdie punt. Hulle het nie eers vooruit gekyk na hierdie punt nie. Hulle het nog nie, jy weet, dit was nog too far fetched. Hier kyk hulle vorentoe na hier. Dis hoekom jy in hierdie gedeelte waar die mense nou gesondig het, kry jy baie profeseë, soos in Jeremia waar hy praat oor die nuwe verbond wat God gaan skep. Of hy praat oor ek gaan julle harte van klip gaan ek wegvat, ek gaan julle harte van vleis gee. En sulke voorbeelde waar hy praat oor ek gaan iets groots doen. Jy
Soos in Jesaja, daai skrif word baie keer uit konteks uitgevat. Maar hy sê, ek gaan iets groots doen, iets wat jy nog nie sien gebeur het, maar wat die hele aarde gaan skud. En mense vat dit altyd vir hulle self en dink, die Here gaan iets van my doen. Verstaan? Maar eintlik praat hy daar oor Jesus wat gaan kom, die Messias wat gaan kom. Dit is 'n goeie voorbeeld daar. Okay, en dan die laaste wat baie help, en ek het nou al van dit genoem, is thema's of beelde of sulke goed. Soos byvoorbeeld die konsep van 'n offer. Dit was in die Ou Testament was dit 'n huge ding natuurlik. Offers wat gemaak is deur Abraham, deur Noag, jy weet, Moses, al die mense moes offers bring. Maar as jy dink aan die offer byvoorbeeld by die Exodus, die Passover offer, verstaan? Daar's 'n direkte link tussen die lammetjie wat sonder foute moes wees en die perfekte lam wat vir al ons sonde moes stem. Okay. So daar is bekende links wat jy kan maak tussen die Ou Testament en die werk van Jesus in die kruis. Okay. Maar daar's baie van daar. Daar's rondom die verbond, die offer, rondom die een wat gesalfde is. Daar's baie sulke woorde wat gebruik word om iets van Jesus te beskryf of 'n manier te beskryf hoe Jesus voorgestel word. Okay. So, dit is hoe jy gaan sien wat bedoel die ou nou eintlik in die skrif en waar vind ek Jesus daar uit. Okay. Nou is ek klaar. Dan gaan ons nog net die laaste stukkie behandel. As julle breinhale 'n bietjie dood. Nou wil julle 'n bietjie ander werk doen. Okay. Nou is er iets hardop. Hier besef ek. Hierdie is nie net vir ouens wat preek nie. Is nie. Yes, elke mens moet dit hoor. Dis hoekom ek dit vir almal gemaak het, ja. In feite. Ons het ons gesê, ons wil nie net vir mans maak nie, of nie net vir ouens wat preek nie, dit is vir almal. Presies. Ja. Ja, ons wil dit maar meer doen. Wat is daai woord wat jy in die begin gebruik het? Okay. Lukas 15, vers 11 tot 32. Dit gaan ons vir ons lees. Coming up. Is dit julle huiswerk? Ja. Christus het daarom gememoriseer. Julle ken hom. En net die eerste en die laaste vers is Lukas 11 vers? Nee, Lukas 15. 15 vers 11 tot en met Die einde. 32. ja. Moet ek hom lees? Okay, kom ons gaan. Right. Hy het ook gesê, 'n man het 2 seuns gehad. En die jongste van hulle het vir sy vader gesê: "Vader, gee my die deel van die eiendom wat my toekom." En hy het die goed tussen hulle verdeel. En nie baie dae daarna nie, het die jongste seun alles bymekaar gemaak en weggereis na 'n ver land. En daar het hy sy eiendom verkoos deur losbandig te lewe. En toe hy alles deurgebring het, kom daar 'n swaar hongersnood in daardie land en hy het begin gebrek ly. Toe het hy hom by een van die burgers van daardie land gaan voeg en die het hom in die veld gestuur om varke op te pas. En hy het verlang om sy maag te vul met die pele wat die varke eet en niemand het dit aan hom gegee nie. Maar hy het tot homself gekom en gesê: "Hoe baie huurlinge van my vader het oorvloed van brood en ek vergaan van honger. Ek sal opstaan en na my vader gaan en ek sal vir hom sê: Vader, ek het gesondig teen die hemel en voor U. Ek is nie meer werd om U seun genoem te word nie. Maak my soos een van U huurlinge." En hy het opgestaan en na sy vader gegaan. En toe hy nog ver was, het sy vader hom gesien en innig jammer vir hom gevoel en gehardloop en hom omhels en hartlik gesoen. En die seun sê vir hom: "Vader, ek het gesondig teen die hemel en voor U en ek is nie meer werd om U seun genoem te word nie." Maar die vader sê vir sy diensknegte: "Bring die beste kleed en trek hom dit aan en gee 'n ring vir sy hand en skoene vir sy voete. En bring die vetgemaakte kalf en slag dit en laat ons eet en vrolik wees, want hierdie seun van my was dood en het weer lewendig geword en hy was verlore en is gevind."
en hulle het begin vrolik word. En die oudste seun was in die veld. En terwyl hy nader in die huis kom, hoor hy musiek en beurtsange. En hy roep een van die diensknegte na hom toe en vra wat dit beteken. Die sê toe vir hom, "U broer het gekom en die vader het die vetgemaakte kalf geslag, omdat hy hom gesond teruggekry het, en hy het kwaad geword en wou nie binne gaan nie. Sy vader gaan toe uit en smeek hom, maar hy antwoord en sê vir sy vader, "Kyk, ek dien U so baie jare en ek het nooit U gebod oortree nie, en U het vir my nooit 'n bokkie gegee, sodat ek saam met my vriende vrolik kon wees nie. Maar toe hierdie seun van U kom, wat U goed met hoere deurgebring het U vir hom die vetgemaakte kalf geslag?" Toe sê hy vir hom, "Kind, jy is altyd by my, en al wat myne is joue. Ons moet tog vrolik en bly wees, want hierdie broer van jou was dood, en hy het weer lewendig geword, en hy was verlore, en is gevind." Amen. Dankie Christo. OK, julle ken die storie baie goed. Kom ek vra vir julle, wat as julle hierdie storie sou preek, wat sou die les wees, of die belangrikste punt wees wat julle sou maak? Dis 'n vraag vir almal. Ons begin in Ramona. Ja, ek vra sommer net, want dit is 'n baie bekende stuk. Ja. So ek sê net wel hoor, wat sou julle, as julle hierdie storie nou sou deel met, wat sou die les wees of die punt wees wat julle maak? Wat vir my uitstaan is hoe onbeskryflik lief God ons het. En die feit dat hy sy seun gestuur het om ons te sterf is redelik ekstreem. En dat hoe hy dan rejoice om ons te kan red deur dit te doen vir ons. Ek het ook seeking the lost, die seun wat heeltemal weg was, dat daar geleentheid was om terug te kom, forgiveness and repentance. Ons skryf dit aan ons. Ekskuus, Christo. Ja, daai twee staan vir my uit. Hy herken sy probleem, sy situasie, en Die seun, die eerste seun. Ja, die eerste seun. Daai hy sê, hy herken, hy het gesondig. Ja, dat is 'n bietjie van repentance. Ja, belydenis. en wat daar vlug. En dan die effek van een wat tot bekering kom, en daar's gejubel, een wat gered is, en daar's gejubel, daai is twee, maar ja. Wat zijn die tweede broers? Ja, nee. Ja. Hy bitter uit die poort en hy doen sy deel, of hy lewe regverdig en reg volgens hom, en daar word nie vir hom dieselfde gegee as vir die ander wat nie gedoen het, wat hom gesê was om te doen. Jaloers, man. Dus hy is jaloers, en hy rejoice nie. Ek deel nie die vader se hart. Precies, hy het nie daar vreugde, sy broers terug. Het is interessant, jy sien, hy hoor die musiek, hy hoor die partytjie, maar hy gaan nie eens in nie. Die vader moet uitgaan om hom te gaan soek in die nag, om by hom uit te kom. Okay, so kom ons kyk 'n bietjie na die skrif. Ons doen dit sommer saam. Daar jy dan miskien net voorberei en bel dit ook Christus. So ons begin met wat kom eers in jou gedagte op. Hierdie is obviously 'n storie, nee, soos 'n narrative. Kom ons maak hierdie mooi arkie. So wat is die setting? Wat is die scenario, die situasie waarin ons sit? Paul met twee seuns, en dan is hy 'n styk gehad wat later dan aan 'n deel gaan word. Soos 'n ryk man. Aardeel gehad, Ja. en die jonge broer, die jonge seun wat dit nou later word. Ja, vers 11 is die setting, want daar waar die seun begin vra, dis waar die konflik in kom. So die konflik, hoe lang drag hy aan? Die tension, waar jy voel soos van, hier is iets fout, wat gaan Agnes, hoe gaan dit opgelos word? Hoe lang hou dit aan?
die verhouding tussen die pa en die seun. Die jonge seun. So by 12 vra hy vir sy pa, kan ek my helfte van my erfenis kry? Met ander woorde, gaan asseblief dood. Dis eintlik wat hy sê. Dis nie nice ding vir 'n pa te sê. Dis eintlik wat hy sê. Ek wens jy wil dood, sodat ek my geld kan kry. Daar's 'n bietjie tension. Die vader reageer, en hy doen nie, hy divide sy goed. Dis interessant, want die tweede seun het ook al daar sy goed gekry. Ons dink nooit daaraan. En tog aan die einde klaar, hy sê, jy het nooit vir my bokkie gegee. Maar hy het flip in die helfte van die pa se tyd gekry. Maar hoe weet ons dit? Ja, hy sê, so he divided his property between them. Hy het nie net daai een gedeelte gegee, hy het gedivaar. 12, die seun gaan weg, gaan doen sy ding, spandeer al sy geld, daar kom 'n hongersnood, dit, tot en met vers 20. Die eerste gedeelte van vers 20. Waar ons sien, die seun, 20a noem ek dit. Hy gaan terug na sy pa toe. Hy het in sy mind gesê, ek gaan teruggaan, ek gaan sê, ek gaan soos 'n slaaf vir my pa werk, ek gaan nie meer sy seun wees nie. Ek wil teruggaan met my pa se slawe het meer kos as ek. Ek moet teruggaan, want hier gaan ek doodgaan vir die woord. Okay. So die tension bou is op. So sê tension tussen die pa en die seun. Okay. En dan vers 20. Kom ons noem dit 20b. 20b en 21 dink ek is dit. Eintlik is dit tot met vers 24. Nie maar ben dat kan jy lees 20 tot met 24. 20b. But while he was still a long way off, his father saw him and was full of compassion for him. He ran to his son, threw his arms around him, and kissed him. The son said to him, Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. But the father said to his servants, Quick, bring the best robe and put it on him. Put a ring on his finger and sandals on his feet. Bring the fattened calf and kill it. Let's have a feast and celebrate. For this son of mine was dead and is alive again. He was lost and is found. So they began to celebrate. Ja, powerful. So wat gebeur hier? Hierdie seun kom vra eintlik dat sy pa hom nie terugvat nie, maar net as 'n slaaf. Maar die pa sê, nie 'n manier nie, jy's my seun, jy was verlore, jy was dood, ek vat jou terug. Okay. Dis 'n verrassende reaksie. Want die mense wat daai dit gedink, nee, maar daai seun, hy moet lekker nou straf kry, verstaan? Hy het mos nou 'n fout gemaak. Hy het A, sy pa doodgewens, en B, al die geld van sy pa verkwis, soos die Afrikaans sê. Verstaan? Nou kom hy terug by sy pa. Die pa is veronderstel om hom, jy weet, weg te stuur eintlik. Jy weet, maar wat doen die pa? Hy vat hom weer. Dit is absolute genade. Dit is 'n verrassende klimaks. So kyk, so hierdie klimaks. Nou dan kyk ons verder. Kry ons die res van die storie. Kyk 25. Ja, dan dis nou die ouer broer. Jy kan amper sê die ouer broer se storie is nog 'n klein storieetjie weer, presies. So kom ons doen hom gou ook. So die ouer broer, hy kom in 25 tot 27. Ja. Want die broer hoor dit. Maar hy wil nie kom. Okay, dan vers 28 sien ons dat die pa uitkom. En hy kom pleit met hom. Maar sy pa sê, maar die seun, die broer sê, al die jare het ek vir jou gewerk en ek was dus, hy sê ek's lief. All these years I've been slaving for you. Dit is hoe hy sy werk vir sy pa gesien het. Hy het nie gesien as ek is deel van jou, ons is een. I've been slaving. Ek doen dit maar net soos 'n slaaf. I've been obeying your orders. En dan is daar nou die verwyd van die seun, dat hy nooit iets gekry het. En sê, maar toe hierdie seun, hierdie broer van my, alles verkwes het, en nou gee jy hom vir hom, jy weet, die vetgemeste kalf. Gee vir hom hierdie prys, hierdie ongelooflike ding. Jy weet, en die vader sê, my seun, jy was altyd by my, en alles wat ek het, is jy en jou ding. Maar ons moes dit vier, want jou broer was dood, en nou is hy by lewend. Hy was verlore en nou is hy gevoel. Okay, so dit is die nuwe setting.
die konflik hier, of die konflik wat opbou, is tussen die pa en die seun, want die seun verwyd hom, en weer sê die pa, nie meer verstaan nie. Alles wat ek het hier is jou. Ten spyte van dat jy al die helfte van alles van my gekry het. Alles wat oor is, alles is jou. Weet, so die pa is nie kwaad vir hom nie. Hy verwyd hom niks nie. Hy sê net, kom rejoice saam met my, met hierdie broer van jou, hierdie seun van my, wat verlore was. Dit is eintlik die punt wat die pa vir die ander broer ook wil. Kyk. So, ons moet aan die verse reg kry. So hier, 27 tot 29, die verwyd van die seun, 30, tot 30, is die verwyd van die seun, dan 31 is die pa se reaksie. Hy sê, alles vir my is jou. En dan die res van die storie bou uit eintlik in 32, waar hy weer sê, my seun, hy was dood. Hy is net op lewe, hy is nie lewendig, hy was verlore in die gevind. Okay. So, amazing story. Kom ons kyk 'n bietjie, wat is nou, as ons kyk nou na die storielyn, wat sal die hoofpunt wees van die storie? Waar is die klimaks? En hoe beïnvloed dit om te verstaan waaroor hierdie storie gaan? Gaan oor die vader se hart. Hoe hy die son op die wat verlore is, terug ontvang. Eintlik ontvang hy hom terug, maar wat doen die pa? Hier en by die ander broer ook. Hy gaan haal hom. Die pa gaan. Die pa staan en wag en hy hardloop na hom toe. So die vader, hy gaan na hom toe en hy soek hom op. Jy weet, en dit is belangrik want dit kom terug op die hele punt van, jy weet, God red ons. Hy kies om ons te red. Ja, ons moet tot bekering kom, ons moet ons sonde bely. Maar hy doen 'n werk in ons hart om ons op dat punt te kry. Dit is nou 'n bietjie van teologie daarin, maar dit is wat jy eintlik sien hierin. En wat belangrik is, en dit is meer konteks, is dat daai tyd, in die Middle Eastern, daai tyd, was dinge soos jou eer en jou posisie was baie belangrik. Wat het die pa gedoen het om in die eerste plek om sy seun nie hier al te straf by die request vir sy geld nie en om hom later terug te vat en 'n party te gee, was 'n huge ding. Die mense dat het dit nie verstaan nie. Die mense dink hierdie pa is mal. Iets is nie lekker met hom. Verstaan? Hoe kan hy so hulle het nie eers gedink hy is goed nie, hulle het net gedink hy is mal. Dit was weird in die tyd van daai tyd. Die eer van 'n man, die eer van 'n pa as hoof van die familie was 'n huge ding. En enigiets wat daaraan dit aangeval het, moes onderdruk. Dit was half die konteks. So behalwe dat die pa uitgegaan het om te kom red, het hy ook al die skande gedra van die hele dorp deur dit te doen. Verstaan jy? Dis powerful. Want dit is wat Jesus gedoen het. Hy het al die skande gedra. Hy het daar gehang, kon niks doen nie. Dit was amper kaal. Die mense het hom verneder. Laasens, en ek maak nou goue breaks in die gospel. Maar dis wat ons daar sien. Nou, een ding wat ek vir julle net wil wys, en want daar is ongelooflik baie konteks wat mense hieruit nog gaan kry. Maar kom ons kyk gou net na die twee gelykenisse wat voor hierdie een, ook in hoofstuk 15. Want eintlik is hierdie een storie. Okay. Want hoofstuk 15 begin daarmee Jesus met die tax collectors en die sinners en die Pharisees praat. Okay, so hierdie storie van die verlore seun is deel van 'n reeks van 3. Okay. As jy hom oop het, lees gou vir my 15 vers 7. En ek sê vir julle dat daar net so blydskap sal wees in die hemel oor een sondaar wat hom bekeer, meer as oor 99 regverdiges wat die bekering nie nodig het nie. En dan ook vers 10. So sê ek vir julle, is daar blydskap voor die engele van God oor een sondaar wat hom bekeer. So hoe werk hierdie een saam met die verlore seun? Baie sterk punt, nee. So hy eindig elke van die 3 eindig hy met 'n partytjie. Ja, presies, oor een sondaar.
rejoice. Ja, presies. Daar is 'n massiewe tema van God word bly daarvan. Hy rejoice om ons te red. Oor elke sondaar en hy is die een wat dit doen. Want ons sien in die vorige 2 parables, dit is die een van die verlore munt, die geldstuk, en die van die verlore skaap. Albei van daai stories is dit die persoon wat gaan soek. Die skaapie het nie die herder gaan soek nie. Die herder het die skaapie gaan soek. So ons sien, God red ons, en dit is vir hom 'n absolute vreugde om dit te doen. Okay. Nou, daar is nog 'n ander storie of 'n tema wat hierin is. Ons sien in hoofstuk 15 aan die begin dat Jesus praat met tax collectors en sinners, tussen aanhalingstekens, al die sondaars, en die fariseërs was ook daar. Okay. Nou wat se storie dink jy vertel Jesus hier vir die fariseërs? Die tweede broer. Ja. Presies, ja. Daai mense het altyd gewerk in die huis van God. Maar hulle harte was nie daar. Soos die broer gesê het. I've been slaving for you, I've obeyed all your orders. Maar daar was nooit 'n ding van liefde vir God of om hom te wil volg. En dis baie interessant want as ons voor hierdie stuk, hoofstuk 15, vertel Jesus die storie van die groot feesmaal van die koning wat al die mense uitnooi. En wie is die mense wat die uitnodiging afwys? Dit is al die sogenaamde belangrike mense. En wie is die mense wat inkom? Is die mense wat absoluut verlore was, soos die eerste broer in die storie. Dit is hoofstuk 14. Okay. So daar's ook 'n ding van, jy weet, 'n bietjie van 'n ding van God reik uit na die armes, die social outcast, nie die belangrike mense, maar juist die mense wat dit minder belangrik was in die society. Dit is 'n tema wat jy in die hele boek van Lukas sien. Daar's baie fokus op social justice byvoorbeeld. God, ek wil nie daar gaan nie, maar dit is 'n tema wat jy in die hele boek gaan terug kan sien. Dit is hoekom dit daar is. Maar eintlik ook ding van, daar is 'n uitnodiging. Gaan jy die uitnodiging aanvaar? As God partytjie hou, jy weet, gaan hy 'n partytjie hou oor jou lewe wat gered het? Of gaan jy soos die tweede broer wees? Selfs al is jy in die kerk, gaan jy kerk toe, maar is jou hart ver van hom. Jy weet, dit hoef nie so te bly nie. Jy weet, die Vader wag nog steeds. Hy kom uit in die donkerte om jou in te trek in die partytjie en deel te word. Maar jy moet wel wil inkom. Moet sê, daai wys nou baie mooi na Samuel toe. Hy het die Here gedien, maar hy het hom nie geken. Ja, Soos daai broer, hy het sy pa gedien. Maar, eintlik maar. Precies. Ja, dat is so uit. Ja. Sure, ja, precies. Selfs daai deel van die maaltyd, nee, daar meester vir sy servants gesê, gaan haal die mense op die straat. Bring hulle. En daar is so baie wat jy kan sê, want jy kan ook nog sê, hierdie eerste broer na my vader toe gekom en niks. Hy het niks om vir die vader te doen. Net 'n gebroke siel. Precies. Alles, precies. Die seun het niks gehad vir sy wat vir hom getel het. Die vader het hom alles gegee. Hy het hom direk gegee, sodat hy namens die vader kan besluite maak. Dit is hoe dit altyd gewerk het. Hy het die vetgemeste kalf. Het was nie sommer enige kalf hy gehou op die mark. Dit is die vetgemeste kalf. Hulle het vir jare vet gemaak om te dra. So daar's 'n ongelooflike evangelie storie in hierdie. Ek weet nie of ek hoef eers te vra hoe relate hierdie teks aan die evangelie. Dit is redelik obvious. Maar jy kan sien hoe die konteks hier die betekenis beïnvloed. Daar is 'n ding van God se liefde, soos wat ons nou aan die begin gesê het. Maar die groter tema is God reik uit na die wat verlore is en hy het baie vreugde oor elke persoon wat gered is. En wat beteken dit vir ons? As ons nog nie op daai plek is nie, moet ons repent, soos die eerste broer. En ons moet saam met God werk. Ons moet uitgaan en die evangelie bring. Want God rejoice oor elke sondaar wat gerepent het. Ja, dis ryk, hè? Powerful. Jy moet net nie preek oor luister en sê. Gaan geniet maar jou lewe, enjoy maar lekker. Precies. Maar jy moet net een of ander tyd weer terugkom. Precies. Want dan kry jy hier, nee, dan kry jy op die lyn gaan sit. Ja. Sjoe, okay julle. Ja, dankie man. Baie dankie, Tima. Kom ek sluit af met gebed. En dan ons baie gaan.
so Vader, as ons net dink aan hierdie laaste gedeelte wat ons lees hier en die pragtige woord, Here. En ons dink, Here, oor wat U vir ons gedoen het, Here, dat ons met niks na U toe kan kom, Here. En dat U ons U seun maak, dat U ons U kind maak, Vader God, en dat ons absoluut skoon gewas word, dat ons nuwe klere kry, Here, en dat ons namens U kan regeer, Vader God. Dan kan ons niks anders sê, Here, as om U te dank, U te prys, Vader, en ons lewens neer te lê en aanbidding, Here Jesus, dat ons lewe 'n getuienis kan wees, Here, dat die mense U kan sien deur ons lewe, Vader God. En ek bid dat U deur die Gees, Vader, ja, U woord sal oopbreek vir ons, dat ons honger en liefde vir U woord sal kry soos wat ons nog nooit gehad het, Here. Dat U ons die krag sal gee om die harde werk te doen, Here, soos wat in die woord sê, Here, dat ons kan aanhoudend wys dat ons voortgang boek, Here. Dat ons mense kan red deur die woord getrou in te bring, Vader. Ons prys U, Here Jesus, dat ons op U kan staan maak, Here Jesus. Ons dank in Jesus naam. Amen. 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 Dankie Timo, ek bless jou, hoor. Belangrik wat jy vanoggend met ons gedoen het. Ek hoop nie jou moed is gebreek omdat ons so min is nie. Nee, glad Maar nie. ja, lekker om die opgewondenheid oor die woord van God in jou raak te sien op 'n aansteeklik hoor. So hy kan nou meer. So yes. Dankie. Thanks Boeta. Ja, en ek dink, laat ons ook mekaar, jy weet, bemoedig. Jy weet, in die sin van, as ons woord bedien, of dit nou die voor is, nagmaal, Bybelstudie, whatever, jy weet, niemand van ons doen dit perfek. So ons kan mekaar vra vir input, vir terugvoer, sulke goeders, dat ons as 'n gemeente, en die wat 'n passie daarvoor het. Ek dink dit is so 'n wonderlike ding as 'n kultuur in ons gemeente dat ons lief is vir die woord, en dat ons dit, jy weet, aanhoudend wil uitvind en ontleed en ondersoek. Dat ons op die manier teruggaan na die basic van die skrif. Dat gaan 'n verskil maak. Dit gaan regtig 'n verskil maak. So ja. Daai woord wat ek gesoek het, lifetime transformation. As 'n mens die Ou Testament lees, met raak moeilik. Ek kan nou hierdie pad gaan om daai life transformation te gaan soek. En dit is net om dit by die evangelie uit te kom. Want dit alles wys na Jesus. Alles ja. Ek sien nie meer my hand voor om ander vir die tweede sessie.